Nou wat 'n groot voorreg is om vanoggend die woord aan julle te kan bedien, maar voordat ons by die woordbediening uitkom, wil ek graag die wet en die geloofsbelijdenis aan u voorhou ook in hierdie oggend. En ons lees in Matteus 22 vanaf vers 34 hierdie woorde. En toe die fariseërs hoor dat hy die Sadduseërs die mond gestop het, het hulle almal saam vergader. En een van hulle wetgeleerde het 'n vraag gestel om hom te versoek en gesê: Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dit is die eerste en die groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. En ek wil vra dat ons as 'n gemeente gaan staan en dan gaan ons belydenis doen van ons algemene ongetwyfelde Christelike geloof. En dan gaan jy in die hart spreek, dit wat ek in die gaan voorhou as 'n gebed ten opsigte van wat is die Christelike geloof? Waarom glo ons? Waarom hou ons vas? Wat leer ons? So kom ons staan as 'n gemeente vanoggend. En spreek saam met my in die hart. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, Skepper van hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en neergedaal het in die onderste dele van die aarde, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Here Jesus, baie dankie dat ons vanoggend 'n belydenis vanoggend kan maak waaroor die Christelike geloof gaan. En dit gaan oor die drie enige God wat ons aanbid. Maar Here, u woord kom leer vir ons dat die ware aanbidders u alleen in gees en waarheid moet aanbid. En daarom wil ons vanoggend ons harte daarop rig, soos wat ons dit gelees het, toe die Fariseërs u besoek het en u gesê het, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart. Here, nie met 'n halwe hart nie met 'n 99% hart nie, maar dat ons vanoggend met 'n volkome hart, soos wat u ook in die tyd van die konings dit gespreek het en gesê, soos julle vader Dawid, wat my met 'n volkome hart gedien het, dat ons vanoggend 'n volkome hart voor u sal hê. Dat ons deur u onderrig sal word. Dat ons deur u geleer sal word. Gelei sal word. Maar Here, meer as dit, dat ons ware navolgers van u sal wees. Ons eer u vanoggend, dat u ons God is. Dat u ons Vader, die Here Jesus, die Seun van God is. Die Heilige Gees, die vertrooster is. En Here, dat ons kan weet, ons aanbid een God vanoggend. 3 persone, een God. Here, vir ons is dit dalk baie keer nie maklik om dit te verstaan nie. Maar ons bely die waarheid daarvan. En ons sê, Here, ons het u lief, omdat u ons eerste lief gehad het. In Jesus naam. Amen. Baie dankie, jy kan maar sit. En ek wil vra dat jy vanoggend die woord saam met sal oopmaak by Exodus hoofstuk 15. Exodus hoofstuk 15. Nou ons is huidiglik besig met die jaar tema wat gaan oor ek is. En ons het laas Sondag het ons na die tweede gedagte gekyk en ons is nie klaar met hom nie. Vanoggend gaan ons verder gaan met hom rondom dat toe die ark gesteel was en teruggebring is en 60 jaar later, min of meer ongeveer 60 jaar later, wat Dawid in sy hart dit beleef het, die opwekking daarvan,
dat hy die ark van die Here 'n regmatige plek in die midde van Israel wou gegee het. En ons het juist gesien dat die ark van die Here 'n tipe is van die Heilige Gees, omdat die woord dan vir ons sê dat ons liggaam is die tempel. Weet julle dat die Heilige Gees in julle woon, julle wat 'n tempel van die Heilige Gees is nie? En daarom is die ark 'n tipe van die Heilige Gees, en het ons baie duidelik gesien dat hierdie ark het vir Dawid besondere betekenis gehad, dat hy deur die gaan haal van die ark, die gevestiging van die ark in hulle midde, dat hy 'n lofsang geskryf het. Maar ek wil vanoggend hê ons moet hierdie lofsang wat Moses geskryf het vanoggend bietjie lees, en dan gaan ons vanoggend verder voortgaan rondom die betekenis van wie die Here is, wat Dawid in hierdie lofsang vir ons na vore gebring het. Kom ons lees saam die oorwinningslied van die Israeliete, Eksodus 15 vanaf vers 1. Toe het Moses en die kinders van Israel hierdie lied tot eer van die Here gesing. En dit is wat hulle gesê het: ek wil sing tot eer van die Here, want hy is hoog verhewe. Die perd en sy ruite het hy in die see gewerp. Die Here is my krag en my psalm, en hy het my tot heil geword. Hy is my God, hom sal ek roem. Die God van my vader, hom sal ek verhef. Die Here is 'n krygsman, Here is sy naam. Hy het Farao se strydwaans en sy leermag in die see gewerp, en sy beste vegsmanne het in die Skelfsee gesin. Die watervloede het hulle oordek. Hulle het in die kolke gesing soos 'n klip. O Here, u regterhand is verheerlik deur krag. U regterhand, o Here, verpletter die vyand. En in die groote hoogheid werp u diegene neer wat teen u opstaan. U stuur u toorngloed uit. Dit verteer hulle soos 'n stokkel. En deur die geblaas van die neus het die waters hulle opgestapel. Die strome het bly staan soos 'n wal. Die watervloed het styf geword in die hart van die see. Die vyand het gesê: ek sal agtervolg, inhaal, buit verdeel. My begeerte sal versadig word van hulle. Ek sal my swaard trek, my hand sal hulle uitroei. Jy het met die asem geblaas, die see het hulle oordek. Soos lood het hulle gesink in die geweldige waters. O Here, wie is soos u onder die gode? Wie is soos u, verheerlik in heiligheid, gedig in roemryke dade, een wat wonders doen. U het die regterhand uitgestrek, die aarde het hulle verslind. U het deur u guns die volk gelei wat u verlos het. U het hulle deur u krag na u heilige woning gevoer. Die volk het dit gehoor, hulle het gesidder. Wie het die inwoners van Filistea aangegryp? Toe is die stamhoofde van Edom verskrik. Bewing en die magtiges van Moab aangegryp. Al die inwoners van Kanaan het gebewe. Verskrikking en vrees het op hulle geval. Deur die grootheid van die arm was hulle stom soos 'n klip, terwyl die volk deurtrek. Here, terwyl die volk deurtrek wat u verwerf het. U bring hulle in en plant hulle op die bergland van die erfenis. Die plek, o Here, wat u as vaste woonplek vir u berei het, die heiligdom wat u hande gestig het, o Here. Die Here sal regeer vir ewig en altoos, want Farao se perd met sy strydwaans en sy ruiters het in die see ingegaan, en die Here het die waters van die see oor hulle laat weer terugkom. Maar die kinders van Israel het binne in die see op droë grond getrek. En Miriam, die profetes,
die suster van Aaron, het 'n tamboerijn in haar hand geneem en al die vroue het uitgegaan agter haar aan met tamboeryne en koordanse. En Miriam het hulle al singende geantwoord: Sing tot die eer van die Here, want hy is hoog verhewe. Hy het die perd met sy ruiter in die see gewerk. Tot en met sover uit die woord van die Here. Nou ons het juis vorige Sondag het ons uit Psalm 150 gelees wat sê dat alles wat asem het, loof die Here. Die sonnestelsel, die sterre, die pragt van die hemel moet die Here loof. En dit is so wonderlik dat Moses wat hierdie pragtige lied geskryf het, 'n lied van oorwinning, wat dan vir ons opgeteken is in die woord van die Here oor die dade van die Here. Verskoon tog. Maar ek wil vanoggend dan voortgaan met hierdie gedeelte wat Dawid vir ons kom leer in 1 Kronieke 16 vers 25 wie die Here vir hom is. Want hy het ook 'n lied geskryf ten opsigte van die ark wat teruggekeer het na sy regmatige plek in Israel. En die wonderlike aspek van hierdie liedere wat vir ons opgeteken is, skryf Dawid in 1 Kronieke 16 vers 25. Hy sê, want die Here is groot en baie lofwaardig, en hy is gedig bo al die gode. Nou ons het juis laas Sondag die eerste punt hanteer oor hoe groot die Here is. Die betekenis daarvan, die wonderlikheid daarvan. Jy weet, wanneer 'n mens dink aan die pad wat die Here met Job gestap het en ons daarna gekyk, was dit gewees dat die Job op sy laagste plek van sy lewe was, het die Here nie sy hare kom kam en sy hand op sy skouer neergesit en sê, ag, toe maar, dit sal beter word nie, moenie worry nie, tyd leer jou en alles. Nee, wat die Here gedoen het, is sy grootheid aan Job kom openbaar. En is deur die grootheid wat hy aan Job dit openbaar het, waarin Job sy vertroosting gekry het. Gister praat ek met 'n predikant wat in hierdie week wat kom, moet hy 'n begrafnis hê van 'n persoon se vrou met wie hy al 'n pad gestap het as 'n gesin. En toe die persoon se swaar oorlede is, toe het die persoon gegaan vir hulp en vir raad. En al wat die predikant vir hom sê, hy sê, Boeta, al wat ek vir jou kan sê, is jy moet jou vertroosting in die woord van die Here gaan soek. En hy tweede keer toe teruggegaan na die beraader toe, om vir die persoon te sê, die Here is besig om my te vertroos, so ek gaan nie meer kom. Hoe groot en wonderlik is dit nie? Want jy sien, ons wil altyd so na mense toe hardop vir raad, en ons wil so na mense toe hardop vir berading en vir hulp, en ek sê nie, dit is verkeerd nie. Maar weet jy wat, die Here is jou grootste beraader in die heelal. Die Here is jou grootste vertrooster in die heelal. En dit is juis hoekom die grootheid van die Here vir Dawid belangrik was. Maar ek wil vanoggend dan oorgaan na die tweede punt toe van hierdie gedagte wat Dawid vir ons leer van wie die Here is. Want hy kom leer vir ons in die tweede gedagte dat die Here is baie lofwaardig. Hy sê, want die Here is groot en baie lofwaardig. En ek wil vanoggend wil ek hê ons moet gou 'n bietjie kyk na hierdie gedagte van lofwaardigheid. Want lofwaardigheid gaan oor om lof te bring. Dit gaan oor om die Here te vergroot. En dit is juis in hierdie aspekte van wat ons lees, wat Dawid 'n psalm geskryf het met die ark se terugkeer, waar Moses 'n lied geskryf het ten opsigte die verlossing van die Israeliete uit Egipte uit, dat daar lof gegaan het na die Here toe oor wie hy is. Want hy is lofwaardig. Maar waaroor gaan lofwaardigheid? Lofwaardigheid gaan oor die reddingskrag van God. Dit is my so mooi. Lofwaardigheid gaan oor die reddingskrag van God. Luister wat sê Psalm 18 vers 4 vir ons. Hy sê, ek roep die Here aan, wat lofwaardig is, en van my vyande word ek verlos. Van my vyande word ek verlos. Want dit gaan oor die reddingskrag van die Here, wat werksaam is in die mens se lewe, wat ek en jy elke dag kan geniet. Dat die Here my en jou altyd in sy verlossingskrag behoue bly.
dat die vyand nie 'n seggenskap oor my en jou lewe het as kind van God. Kom ons wees eerlik. Gee ons nie baie keer die duiwel meer om toe kom, as wat ons eerder die Here moet gee wat hom toe kom. Ons is baie keer so gefokus, baie keer as dinge verkeerd loop, dan is ons so gefokus om meer met die negatief te praat, as om eintlik lof na die Here toe te bring en te weet, dat in hierdie situasie waarin ek myself bevind, daarin sal die Here my behoue laat bly. Want daarin kom hy en hy bewerk sy verlossingskrag in my lewe, sodat ek uit daai situasie kan kom, waar ek voel dat die vyand 'n oorhand in my lewe het, terwyl ek weet dat die vyand is nie groter as my God nie. In Romeine 9 vers 5 lees ons, hy sê aan wie die vaders behoort, en uit wie die Christus is na die vlees, hy wat oor alles is. Hoor wat sê hy? Hy sê by hy wat oor alles is. Dink net gou 'n bietjie in jou eie lewe. Is daar iets in jou lewe waar jy voel die Here is nie in beheer van dit? Is daar iets in jou lewe waar jy voel dat die Here is nie oor dit nie? Partykeer voel dit vir ons so, maar weet jy wat die probleem met voel? Dis is jou kindige lewe. Want wat jy voel en wat is twee verskillende wêrelde. Ons voel baie keer ons staan alleen. Maar wanneer ek net stil word, en wanneer ek die Here begin soek, en wanneer ek begin verstaan wie hy is, dan begin waarheid met deel te word, dan begin werklikheid met deel te word, en dan maak ek die onderskeid ten opsigte van wat is voel, en wat is. En ons as mense reageer eintlik so baie maklik op die gevoelskonsep. Ons wil so baie maklik die voel wil ons koester. My hartjie is so seer vanoggend. Dit loop baie keer so moeilik vanoggend. Maar dis nie noodwendig die feite. Dis nie noodwendig wat waar is nie. Want wat waar is, God is oor alles. Maar luister wat sê hy. Hy sê, hy wat oor alles is, God, lofwaardig tot in ewigheid. Amen. En daarom is dit selfs om te weet dat 1 Korintiërs 15 vers 26 vir ons hierdie wonderlike woorde kom leer, alhoewel ons met dit gekonfronteer word, en alhoewel ons in ons eie lewens daarmee gekonfronteer was, kom die Here, hy kom sê vir ons hierdie woord, hy sê, die laaste vyand wat vernietig word, is die dood. Dat selfs die dood, wat my en jou grootste vyand in hierdie wêreld is, dat die Here Jesus is selfs oor dit. Hy is selfs groter as dit. Hy is selfs in beheer van alles. Dis wie hy is. Dis hoekom hy lofwaardig is. Want hy is die Here. Die Here se lofwaardigheid lê in die wete wat God se liefde kom doen het aan ons, toe ons nog in vyandskap met hom was. Jy weet, jy word nie as 'n Christen gebore nie, op aarde nie. Dit beteken nie as ek in 'n broodblik gebore word, nou is ek 'n brood nie. Of as ek in 'n garage gebore word, nou is ek 'n motorkar nie. Of as ek in 'n hospitaal gebore word, dan is ek 'n hospitaalbed nie. Regtig? So jy word nie as 'n Christen gebore op aarde, net omdat jy in die Christelike geloof gebore is. Jy moet tot bekering kom. Jy moet verstaan dat die Here Jesus aan die kruis kom sterf, sodat daar 'n redding in my lewe kan plaasvind. En dit is die bewys dat God sy liefde geopenbaar het, toe ons nog van geboorte af in vyandskap met hom was. Hoekom? Want hy wil sy reddingskrag wil hy in my en jou lewe bewerk. Dis hoekom hy lofwaardig is. Daar is nie enigstens 'n gedagte van 'n ander God wat dit kan.
as mense nog wil glo dat daar ander gode is daar nie 'n gedagte van 'n ander God. Wat is wie ons God is? En dis hoekom Handelinge 16 vers 25 vir ons hierdie woorde sê. Hy sê omtrent middernag het Paulus en Silas gebid. En wat het hulle gedoen? Hulle het lofliedere tot eer van God gesing. En die gevangenes het na hulle geluister. Maar ek wil hê jy moet nou verstaan wat's besig om te gebeur. Ou Paulus en Silas sit in die tronk. Hulle verstaan dat die reddingskrag van God 'n deel van hulle lewe geword. En daar was niks meer anders belangriker as om die Here Jesus, as om die Here lofwaardig te loof en te prys. En hulle sit in die gevangenis en hulle sing lofliedere. Maar luister gou mooi wat sê vers 23 in Handelinge 16. Wat het met hulle gebeur voordat hulle in die tronk gegooi is? Voordat hulle lofliedere gesing het. Nou lees jy, en toe hulle baie slaag gegee het hulle hul in die gevangenis gewerk. En die tronkbewaarder bevel gegee om hulle sorgvuldig te bewaak. Voordat Paulus en Silas in die tronk gooi was, moes hulle eers pak slaag gekry het. Hulle moes baie slaag gekry het. Nou ek kan nogal dink, ek het ongelukkige laag pyndrimpel. Dis van die mense in die gemeente wat weet, die dominee se pyndrimpel is baie laag. Ek paas uit so gou soos nou, poef. Ek kan nie pyn hanteer nie. Ek sal dit nooit vergeet nie. Toe ek 'n kind was, het ek 'n passer gehad. Maar hy het net so 'n lang bin gehad. Nou jy weet mos hoe werk 'n kind, hy dink nie altyd lekker helder. Nou probeer ek daai passer se punt aan die agterkant van 'n potlood se lood indruk. En daai passer gly en hy steek deur my duim en hy stop net aan die ander kant en ek hou my duim so en dan staan die passer so. Maar hy diep in gegaan, hy het net aan die ander kant net nie uitgekom nie. Nou gaan ek dan met pa hulle toe. Ek sê, "Pappa, kyk hierso nou." Hy sê, "Man, jy jok vir my." Ek sê, "Nee, pappa, kyk daarso." Hy sê, "Kom en trek hom uit." Ek sê, "Nee, asseblief nie." Maar daar skrik ek myself bleek. En ek gaan badkamer toe en ek staan so voor die spieël en ek is spierwit mis. En ek kyk iets so, ek's bleek, poef, uit soos 'n kerk. Ek wag net om te leef my paas weg. Ek paas maklikheid. As ek dink aan Paulus en Silas wat soveel slaag gekry het omdat hulle Christene was, omdat hulle kinders van God was, dan moet ek myself die vraag afvra, sou ek met my liggaam in staat gewees het om nog lofliedere te kon sing, met daardie geweldige pyn wat in die rugkant vir my luister. Paulus sê dit eintlik. En so jy hoor waar hy sê, gedurig dra ek die doding van die Here Jesus in my liggaam. Dit beteken hy besit die merke van marteling aan sy liggaam, soos dat sy vleis verniel was, omdat hy 'n kind van die Here is. En wat doen hy? Hy sing in die tronk en hy sing lofliedere. Met die geweldige pyn, met die geweldige straf wat hy beleef het, besef hy, weet jy wat, dit maak nie saak wat ek moes deurgaan nie, my God is lofwaardig. Ek weet, kerke verskil vandag oor hoe musiek gedoen word. En ek besef, dit is een van die vrae wat mense baie keer vra, hoekom verskil kerke so oor aspekte? En ek wil vir julle sê dat wat ons nie glo nie, is ons glo nie in die manipulering deernis. Wat musiek is ook iets wat die Satan kan gebruik om mense emosioneel op te sweep, om te glo dat hulle geestelike hoogtes bereik, maar eintlik is te opsweeping. Ek was by 'n denominasie, ek weet nie name noem nie. Dis nie in Sekunda nie, maar ek was by 'n denominasie gewees toe ek student was. Gaan besoek ons 'n denominasie daar in die Randse kant. En nou, ons het dit geleer en toe het ek 'n bietjie opgelet daarna. Toe het hulle 'n vers van 4 reëls. Ek het opgetel by 52. Hoe hulle daai 4 reëls oor en oor sing. Weet jy wat het gebeur? Die mense het in 'n beswyming ingegaan. Hulle het in 'n beswyming ingegaan. En nou wil ek vra, is dit geestelik om in 'n beswyming in te gaan
deurdat jy nie eers meer weet wat in jou lewe gebeur nie. En daarom moet ons baie versigtig wees, want musiek is een van die middele wat Satan baie sterk vandag gebruik om jong mense te mislei, om mense te mislei. En daarom moet ek en jy versigtig wees oor wat is ons benadering tot musiek. En daarom, om die Here te loof en te prys, is fantasties. Want luister wat skryf Paulus vir ons in Efesiërs 5 vers 19 tot 21. Hy sê, spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalmsing in julle hart tot eer van die Here, terwyl julle God die Vader altyd en alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Ek weet, in Lukas 15 vers 10 lees ons hierdie waar hy sê, so sê ek vir julle, is daar blydskap voor die engele van God oor een sondag, wat hom bekeer. Wat dink jy wat doen engele in die hemel? Hulle sing, blydskap. Maar musiek moenie 'n oorhand in jou lewe raak, dat jy later die balans van jou geestelike lewe verloor. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy sal weet dat wanneer ons lofwaardigheid na die Here toe bring, wanneer ons deur musiek, deur lofprysing die Here waardig ag, gaan dit nie oor my emosionele ervaring nie. Dit gaan oor wie hy is. En ek wil graag met die woord net gou saam met oopblaai na Openbaring 15. Laat ons saam na Openbaring 15. En dan lees ons hierdie woorde in Openbaring 15. Nou Openbaring weet ons het te doen met die laaste dae, die eindtye, die toorn van die Here wat op die aarde uitgegaan word, die oordeel van die Here. Maar nou lees ons Openbaring 15, lees ons hierdie woorde. Hy sê dat ek 'n ander teken in die hemel gesien, groot en wonderlik, 7 engele met 7 plae, want daarmee is die grimmigheid van God volëindig. Dit beteken, luister mooi, die grimmigheid van God is voluit, beteken die toorn van die Here kom tot 'n einde op die aarde. En ek het gesien iets soos 'n see van glas gemeng met vuur, en die oorwinnaars oor die dier en oor sy beeld en oor sy teken, oor die getal van sy naam, het ek by die see van glas sien staan met sieters van God. En hulle het die lied gesing, luister mooi, van Moses. Dis hoekom ek Eksodus 15 vir jou gelees het. Want die verwysing is die lied wat Moses gesing het rondom die oorwinning van die Israeliete wat deur die Skelsee gaan die Rooi See met die Egiptenare wat daarin verdrink het. En waaroor gaan hierdie? Dit gaan oor die oorwinning wat God bewerk het. Oor die oorwinnaars, hulle wat die dier oorwin het, hulle wat die merk van die dier nie aanvaar het nie. En hulle het die lied gesing van Moses, die diensknegt van God, en die lied van die lam en gesê, groot en wonderlik is u werke, Here God. Almagtige, regverdig en waaragtig is u weer, o koning van die heiliges. Wie sal u nie vrees die Here? En die naam nie verheerlik nie, want u alleen is heilig, want al die nasies sal kom en voor u aanbid, omdat u regverdige dade openbaar geword het. Waaroor gaan die lied? Dit gaan oor die verheerliking van die Here Jesus. Dit gaan nie oor die emosionele belewenis wanneer ek sing nie, maar dit gaan oor 'n ware lofprysing ten opsigte van hom wat lofwaardig is. Hoekom hou ek dit vanoggend aan die voor? Daar's 3 liedere wat ons vanoggend gaan sing. Dis nog gesê, dis 'n sangdiens. Die eerste lied wat ek aan die gaan voorhou is die liedjie van Amazing Grace. Waar kom Amazing Grace vandaan? Nou, in die Afrikaans, ons gaan die Afrikaans sing, is genade onbeskryflik groot. Maar waar kom hierdie lied vandaan? Want jy sien, mense het vandag in 'n tyd ingaan, dat hulle sing lekker tot die Here. Ek wil amper 'n woord gebruik het tot eer van die Here, maar ons bekommerd vir daai woord. Want ons sing lekker tot die Here. Maar mense weet nie eers meer wat hulle tot die Here sing. Want hulle weet nie eers meer wie die Here werklik is.
En hierdie 3 liedere wat ek volgende nie gaan voorhou, is liedere met agtergrond betekenis. En ek wil graag hê jy moet verstaan hoekom. Want wanneer jy hierdie lied sing, gaan dit nie oor 'n emosionele ervaring nie, dit gaan oor die ware betekenis van wat hierdie lied jou wil leer ten opsigte van 'n lofprysing tot God. Die eerste een is Amazing Grace. In die Afrikaans sing ons genade onbeskryflik. Nou waar kom hierdie lied vandaan? Nou hierdie lied is geskryf deur John Newton. En hy was 'n slawehandelaar gewees wat slawe van Afrika af oorgevat het Amerika toe. En hy was 'n ou gewees wat dan rowwe storms op die water beleef het. En een keer in 1748, toe was daar 'n geweldige storm op die see gewees, waar hy uitgeroep het na die Here, omdat hy besef het dat my bootjie is besig om dalk te gaan sink, en dis my laaste. Nou wat interessant is, hierdie persoon se ma was 'n ware gelowige gewees, en dis eintlik so mooi, maar sy het op 'n jong ouderdom gesterf, en dit het gemaak dat hierdie persoon, hierdie Newton persoon, John Newton, dat hy eintlik maar 'n draai in die wêreld gaan maak het, want hy het op sy eie 2 voete moes staan. En hy skryf hierdie lied, en hierdie lied is gebaseer op 1 Kronieke 17, ek wil hê jy moet saam met blaai na 1 Kronieke 17. In Kronieke 17. Vers 16 en 7. 1 Kronieke 7 vers 16 en 17. Nou lees ons hierdie woord, hy sê, kyk bietjie mooi. Toe het koning Dawid heen gegaan en voor die aangesig van die Here gebly en gesê, wie is ek, Here God? En wat is in my huis, dat U my tot hiertoe gebring het? En dit was nog te gering in die oë, o God, sodat U aangaande die huis van die knegg tot ver in die toekoms gespreek en my vorentoe as 'n reeks van mense gesien het, Here God. En dat John Newton daar op die plek van sy lewe kom, waar hy besef het, wie is ek? Dat ek dink dat deur al hierdie storms, hierdie slawehandel dryf, dat die Here nog steeds my heeltyd beskerm, en wat doen hy? Roep uit na God, en hy vra vir die Here, red my, en as U my red, sal ek my lewe aan U toewy. Kom ek en jy sing vanoggend, genade onbeskryflik. Ons gaan nie so sê, ons sal sing ons.
'n lied wat jou emosioneel nie opspeel. Maar 'n lied wat vir jou leer van God se reddingskrag. Van dis wat John Newton beleef het. En daarom moet jy weet dat ek en jy lofwaardigheid bring aan hom wat red. Maar weet jy, daar is 'n volgende lied wat ek vanoggend aan jou wil voorhou, en dis die lied wat sê, It is well with my soul. Dit is wel met my siel. Nou Ratio Spafford, 'n suksesvolle besigheidsman, het 'n vrou en 5 kinders gehad. Op die ouderdom van 4 toe sterf sy seentjie aan skarlakenkoors. En so gaan hy aan met die lewe, maar op 'n stadium in 1871 toe vind die groot Chicago brand plaas. En hy het eiendomme besit en daai brand het baie van sy eiendomme vernietig. En dit word vertel dat hy wou homself verplaas het Europa toe. En hy sit sy vrou en sy 4 dogters op die skip Europa toe. Maar hy het nog eiendomme wat hy van hom wil sla raak en hy wil net die besigheids afhandel, dan kry hulle daar. En op daai skip was sy vrou en 4 dogters, is daar 'n geweldige storm op die see. En sy skryf 'n telegram met hierdie woorde: Saved alone. Al 4 sy dogters sterf in daardie storm. En hy skryf hierdie lied: It is well with my soul. Kan ek volgende dit vir jou vra, sal jy dit koos? As jy dit doen. Kan jy verstaan waarom ons nie glo in emosionele opspeelbrein nie, maar waarom ons glo in vaste fondasie van geloofskap? Kom ons sing hierdie lied. En ek gaan vra ons hier gaan staan. En ons gaan nie in die Afrikaans sê, en dit is wel met my siel. Kom ons staan. Let op die woorde. I swallow a little light, I ain't left my will. Darling, all for that fire, you want to put along, but I don't play. And I just swallow, just swallow, and I say, you just swallow, make my city. Let us love, let us love, let my soul. Follow me, I soon, I will swallow, oh, my God, my love, makes my soul. This life I will walk by, I believe like that is born. And I saw in that ground, and I in my seal. And the sound of wolves, made my seal. That is found, made my seal. Baie dankie, kom ons sit. 'n Wonderlike lied wat geskryf is in 'n tyd van hartseer, 'n tyd van mismoedigheid, wil ek amper sê, kon uitgeroep word. Dit is wel met my siel. Kom ek vra jy net volgende hierdie vraag. Hoe baie keer kom 'n klein dingetjie oor ons pad en ontrus jou siel? En dan is ons so gewaai en ons is so bekommerd oor 'n klein dingetjie. Die derde lied wat ek volgende aan jou wil voorhou, is die lied wat sê, I have decided to follow Jesus. 'n Persoon in die naam van Nokseng, wat deel van 'n stam was in Indië, wat tot bekering gekom het, en waar hierdie persoon vervolging en dood in die oë gestaar het as gevolg van sy bekering. En toe sing hy, of toe sê hy, I have decided to follow Jesus. En in opdrag
van vermoring van sy vrou en kinders, toe roep hy hierdie woorde ook uit. Though no one joins me, still I will follow. Al gaan niemand saam met my die pad stap nie, ek sal op Jesus bly volg. Sy vrou en kinders is bevermoor. Hy later self is toegemartel tot die dood. En daarom vra ek dat ons hierdie lied sal sing, dat wanneer jy hierdie lied sing, dat jy in jou hart sal sê, Here, ek sal U volg. Al is dit dalk die dood in die oë wat ek ook moet hê, omdat ek 'n kind van die Here is. Kom ons sing hierdie, I desire to follow you. Jy kan dit bless. Staan, hierdie is 'n vinnige liedjie. Ja, staan, by die wall staan. So vinnige liedjie. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Not every man, I love not every man. But the road before me, the road behind me. The road before me, the road behind me. The road before me, the road behind me. Not every man, I love not every man. And when I'm all alone, like every minister. You take all like every Jesus. You take all like every Jesus. Not everywhere, but it's all my baby man. You want to be and not like Jesus. I know you want to be, I'm already Jesus. Why don't you try again, I'm like Jesus. Not everywhere, but it's all not everywhere. Baie dankie, ek kan maar sê. En ek kan maar sê, baie dankie. Die Here is lofwaardig. En die Here is lofwaardig, omdat hy God is. Dit gaan nie oor jou ervaring, en hoe lekker dit vir jou is. Dit gaan daaroor dat jy vir die Here sal sê, Here, dis wie U vir my is. Die reddingskrag van God. Die laaste punt wat Dawid aan ons voorhou, in 1 Kronieke 16 vers 25 sê hy, want die Here is gedig bo al die gode. In 1 Kronieke 16 vers 26 lees ons hierdie woord, hy sê, want al die gode van die volke is afgode, maar die Here het die hemele gemaak. Paulus kom skryf ons 1 Korintiërs 8 vers 5 en 6. Hy sê, want al is daar ook sogenaamde gode. Dit beteken, as jy wil glo dat daar ander gode is, of dit in die hemel en of dit op die aarde is, soos daar baie gode en baie Here is, tog is daar vir ons maar een God, die Vader, uit wie alles is, en ons tot hom. En een Here Jesus Christus, deur wie alles is, en ons, deur hom. Jy weet, wanneer ons praat van afgode, en ons praat van goderry, dan besef ons dat die wêreld kom ook baie goed aan ons voor. Want wat is 'n afgod? 'n Afgod is niks anders as 'n ding wat jy eers in jou lewe stel, bo die Here. Dis wat 'n afgod is. Die eerste gebod van die 10 gebooie is daar is net een God. Maar wanneer jy iets belangriker ag en meer werd ag, maak nie saak op watse stadium van jou lewe nie. Maak nie saak op watse oomblik van jou lewe nie, dan word dit 'n afgod. Want dit gaan oor die posisie van belangrikheid. Luister wat sê Paulus vir ons in Galasiërs 4 vers 8 en 9. Hy sê, maar destyds, die julle God nie geken het nie, het julle nie gedien, wat van nature geen gode is. Maar nou dat julle God ken, of liewer deur God geken is,
Hoe keer julle terug tot die swakke en die armoedige? Eerste beginsels wat julle weer van voor af aan wil doen het. En ek wil volgens hierdie stelling maak en sê, 'n afgod is niks anders as 'n denkpatroon wat die mens vir homself skep van wie hy wil hê God moet vir hom wees. Dis 'n afgod. En weet jy wat is die probleem met so 'n denkpatroon? Jy bely eintlik dat die God wat jy uit jou denke gevorm het, is kleiner as wat jy is. So wie is eintlik die God van jou lewe? Is jy jouself. Die grootste gevaar van afgoderry is die feit dat die mens sy eie God word. Hoe ek 'n ding wil hê. Hoe ek 'n ding wil bestuur. En dit is die grootste gevaar van afgoderry. Dis die mens homself. Mag ek en jy vanoggend regtig waar die Here lofwaardig ag in ons lewens. Deurdat hy ons God sal wees. En dat ek nie hom wil hê soos wat ek hom wil hê nie, maar dat ek sal wees hoe hy wil hê ek moet wees. In 1 Johannes 5 vers 19 en 21, ons weet dat ons uit God is, en die hele wêreld in die mag van die bose lê. En ons weet dat die Seun van God gekom het en ons verstand gegee het om die waaragtige te ken. En ons is in die waaragtige, in sy Seun, Jesus Christus. Hy is die waaragtige God en die ewige lewe. My kinders, bewaar julleself van die afgod. Amen. Bewaar julleself van julle eie denke. Dat jy nie dalk moet jou eie God begin word. Amen. Ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons vanoggend na hierdie gedeelte van Dawid kon kyk. O Here, U het volgens tot elkeen van ons gespreek. Dis kom die woord nie verniet vir ons leer dat ons onsself moet verneder voor U. Maar Here, wanneer ons dalk dink ons is iets, is ons eintlik maar besig met afgoderry van myself. En Here, dan is daar nie 'n manier dat ek U kan bely as die lofwaardige Een nie. Maar dan wil ek die eer en die lof vir myself hê. Kom leer ons vanoggend die egtheid van wat dit is om die reddingskrag van God daarin te kan leef. Soos wat Paulus en Silas, ten spyte van lywe wat seer is, stikkend geslaan is, bloed wat geloop het, ten spyte daarvan, het hulle lofliedere kon sing. Want dit het nie gegaan oor hulle emosies, dit het gegaan oor 'n ware aanbidding voor die enigste God van die hemel. Skepper van hemel en aarde. Die een wat die mens geformeer het en sy asem in hom geblaas. Here, ons bely U alleen, die enigste God, die waaragtige God. En daar's niemand soos U. In Jesus naam. Amen.